Goeienaand al my mense van Suid-Afrika. Ek hoop dit gaan goed met julle. Dit is Sondag aand, die 18de Mei. Dis seker maar tyd om iemand weer bietjie te krap. Kom ons krap bietjie daar in die gat en ek gaan hier onder in die eerste kommentaar van die video 'n link sit, nê, wat na Ronaldo Gous toe gaan, nê, oor die 59 boere of Afrikaner vlugtelinge, as ek maar nou die naam, refugees. Ek hoop ek's reg om te sê vlugtelinge of dis mos dieselfde, refugees, nê, wat uit Suid-Afrika uitgegaan het en waaroor daar nou so verskriklike bohaai opgeskop word, nê. Nou kyk, ek het 'n Jeep top aan nou. Jeep is daar uit Amerika uit, nê. 'n Vriend van my het vir my hierdie sweetpak top, nê, daar uit Amerika uitgebring, nê, as 'n geskenk. En so ek staan saam met daai 59 mense, nê, wat nou gegaan het, nê. Maar nou as jy nou na die video kyk van Ronaldo, gaan dit nou oor mense en kom ons noem dit linkse mense, nê, en die media wat nou wil sê, as julle die mense ken, nê, as jy die gesig sien daarso, noem hom, nê, noem hom. Wat het dit met jou uit te waai? Nê, omdat daai man of vrou hulle kinders gevat het en uit Suid-Afrika uitgegaan het. Dis net 59 mense. Dis nie 59.000 mense nie. Nee, ek kan net sowel omdraai en sê daar op Botawil, daar by Nampo nou, nê. Moet ons nou ook die name kry, nê, van daai wit verraaiers, nê, boereverraaiers, nê, wat Cyril Ramaphosa se hand gaan skud het, nê. Waar die adjunkpresident, nê, 'n krans gaan neerlê het by die senotawe met al die name van die boere wat vermoor is op hulle plase, nê. Ek sê doodseker hoeveel senotawe is al, nê, en hoeveel name is op elke senotaaf nie, maar as jy Nampo toe gaan kyk daar. Gaan kyk daar. Gaan na die Witkruis monument. Net buitekant Pretoria, gaan na die Witkruis monument. Daar waar al die kruise, die wit kruise, nê, geplant is van boere wat vermoor is. So nou moet ek nou sê, al die mense wat daar vir Cyril Ramaphosa se hand geskud het, nê, moet ons hulle name ook bekend maak, want hulle is die hensoppers, nê, die verraaiers van die boervolk. Nee maar mense, wat gaan aan met julle? Daai 59, nê, Suid-Afrikaners. Gaan kyk hoeveel kindertjies is daarso. Gaan kyk asseblief na die video wat ek hier gesit het van Ronaldo Gous. Hier onderaan, ek gaan hom paste daarso. Eerste kommentaar, gaan kyk daai video. Nee. Julle krap daar waar dit nie juk nie, nê. So dan kan ek ook mos nou kom krap daar by jou waar jy nie juk nie. My hel man. Flip het. Flip, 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 flip. Skrik wakker mens man. Jesus nee. As ek nou vat my eie situasie waarin ek sit, nê. Waar ek nou vir hom al immer elke dag hoor, kill the boer, kill the farmer, nê. Sing. Waar mense opsteek, nê. By die 10.000 in 'n stadium, nê. En dis nie haatspraak nie, nê. Waar hulle hoeveel keer op die TV gestaan het en gesê het, we will kill the throat of whiteness, nê. Maar nou wil julle nou kom kommentaar lewer oor daai 59 mense wat Amerika toe gegaan het. Dis net 59 mense, man. Dis nie 59 000 nie. Dis nie eens 5900 nie. Dis net 59 mense. En nou het almal iets te sê daaroor. Nou wil julle bekke rek en sê nee, hulle is, tot die president noem hulle lafaards, cowards. Weet jy hoe noem hy hulle cowards? Want dit reflekteer sleg op hom. So ek's bly vir daai 59 mense wat oor is Amerika toe, nê. Want dit het net 59 mense gekos, nê, om die lig bietjie te skyn daar op Cyril Ramaphosa, nê, om te wys hy is besig om te val. Hy val sy land. Hy is nie werd om 'n president te wees nie, nê. Gaan kyk maar na die korrupsie van die regering. Gaan vra daar vir Ramaphosa, Phala Phala, hoekom steek hy dollars in sy meubels weg? En toe die dollars gesteel word, toe wil hy dit stilhou. Nee. Ja man. En daai man ry in Mercedes-Benz, hy het nie load shedding nie. Hy het nie watertekorte nie. Hy het nie water wat uit sy kraan uitkom wat bruin en vuil is nie, nê. Hy het nie sewerage wat op sy grasperk uitgespoel word of in sy strate afloop nie. Maar nou wil julle julle bekke rek oor 59 mense. Ai man. Dit wys my eintlik maar net hoe blind julle is. Julle is almal blind. Julle is blind, blind, blind. Nou, soos ek sê, Sondag aand. Gaan kyk maar daarna. Gaan kyk daai manne, nê, dat is Cyril Ramaphosa se hand, nê, gaan skud hy daar op Nampo, nê. Daar waar die name van die plaasmoorde se slagoffers op is, nê. Maar hulle skud sy hand en lag vir sy grappies. Nê. Gaan kyk na daai manne, dis die hensoppers. Dis al wat ek te sê het. Mense, goeie nag vir julle, nê. Ek hoop julle slaap lekker. Ons staan op 'n nuwe week alweer. Geniet julle week, nê. Wees julle almal geseënd, nê. Vrede op julle en julle gesinne.